Maatjies, Juffie lees vir julle 'n storie uit hierdie storietydboekie en die storie se naam is Ooswes, Tuis Bes. Dit beteken, maak nie saak waar ek gaan nie, my huis is altyd die beste. Onder die heining staan 'n groen emmer. Hy het gate om die randjie bo en onderin is daar 'n bietjie water. In hierdie emmer woon Padda. Een sonnige dag sit Padda lekker koel en klam in sy emmer in die skaduwee, toe die emmer ewe skielik begin beweeg. Padda sien 'n groot hand wat die emmer optel en hy hoor 'n stem wat dreunend sê: "Hierdie ou stukkende emmer moet weg." O, dan moet ek ook weg, dink Padda en spring verskrik uit. Hy moet vir hom 'n nuwe huis gaan soek. Dis 'n slegte dag om 'n nuwe huis te soek, dink Padda. Ek kry warm en die son skyn. Hy spring tot by die reënbak onder die watergeet, maar dis leeg. O, oh, kreun die padda, my velletjie word droog. Dan sien hy 'n blombak wat omgeval het en hy hop op soontoe. Net toe hy wil inspring, hoor hy 'n kwaai stemmetjie. Hier is nie plek vir 'n padda nie. Hier woon al reeds 'n muis en paddas is te klam. So, gaan soek vir jou 'n ander huis. En daar gaan hy om 'n ander huis te soek. Hy sien 'n hoop blare onder die boom en net toe hy wil inkruip, hoor hy vir skilpad kwaai sê: "Nee, hier is nie plek vir kwakers nie. Jy sal my heel nag wakker kwak. Gaan soek vir jou 'n ander plek." Padda hop hop verder en sien 'n oulike tonnel by die stam van die boom. Hier wil ek bly, maar daar loer 'n hele klomp blink oogies en pink neusies en lang snorbaarde vir Padda. Hier is nie plek vir 'n muis nie, sê hulle. Hier woon al reeds 10 konyntjies. Gaan soek vir jou 'n ander plek. Padda hop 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 en by die geut sien hy, hier kan ek dalk bly. Maar net toe hy wil inspring, kom 'n 8-potige diertjie afgespring en hy sê: "Jy gaan my spinneweb breek. Weg is jy, Padda. Ek woon al reeds in hierdie geut." Baie moedeloos. Wil niemand my dan hê nie, dink Padda. Spring, spring, hop, hop, hop hy na die huis. Dalk is daar in die huis vir my 'n plekkie waar ek kan bly. Hy spring by die trappie op en in die kombuis in en daar sien hy dit. Die ideale huis vir my. Hy duik sommer vinnig in die wasbak vol skottelgoed in. Plops! Maar die seebelle brand sy oogies en hy spring vinnig weer uit. Sy volgende probeerslag is 'n beker met yswater. Ooh, dit lyk lekker, maar toe hy inspring begin hy voel vreeslik bewe. Nee, sê die paddatjie. Hier kan ek nie bly nie. En hy soek verder. By die wasmasjien dink hy 'n oombliekie. Sloep, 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 draai die wasgoed al in die rondte. Jong, dink Padda, ek wil eintlik nie so skoon wees nie. Ek soek eerder verder. In die badkamer sien hy die wasbak. Hy spring sommer in, maar daar's niks water in die wasbak nie. Die wasbak is dol leeg. En toe hoor hy water tap. Dis 'n groot bad vol water. Dit kan net lekker wees en Padda spring sommer in. Au, skreeu hy, die water is veel te warm en dit brand, kwaak hy. En hy spring verder om iets anders te gaan soek. Ah, so moedeloos hop hy al met die paadjie af skuur toe. Hop, hop, hop. Sy velletjie is kurkdroog en hy is moeg en moedeloos. En dan sien hy, in die hoekie van die skuur, 'n splinternuwe blou emmer. In die koelte met net 'n bietjie water onderin. Ooh, oos, wes, tuis, bes, kwaak die padda en spring by die emmer in. Ah, dis heerlik en sy velletjie voel sommer beter. Maar hy net toe ou Padda aan die slaap wil raak, want hy was so moeg van al die gesoekery na 'n nuwe huis, hoor hy so waar weer 'n stem en 'n hand wat hom optel en sê: "Kom, ek het 'n ander plan." En daar loer Paddatjie oor die rand van die emmer en wat sal hy sien? 'n Reuse stewel. Iemand is besig om die emmer weg te dra. Padda is skoon benoud. Wat gaan nou van my word? Maar die volgende oomblik skiet Padda deur die lug. Oh, Droom ek, dink die padda. Ek vlieg, ek vlieg. En hy trek deur die lug en hy val plops in die heerlike koel water in. Oh, waar is ek nou? Wonder die padda. Wat het gebeur? Dink hy. En toe hy om hom rondkyk, oh, wat sal hy sien? Oh, hy's verwonderd. Dis so mooi. Hy sit op 'n lelieblaar en hy is nou in die allerfraaiste paddadammetjie. Ek kan my oë nie glo nie, want toe padda mooi kyk, wat sal hy sien? Die mooiste paddatjie wat ook in die water woon en saam met hom gaan bly. Oh, nou is ek nie eers alleen nie, glimlag die padda. Van nou af het ek 'n mooi huis en 'n maatjie. Fluit, fluit, hierdie storietjie is nou uit. En hierdie storietjie leer vir ons, aanhouer is die wenner.